Die statige Melrose huis, 'n nasionale gedenkwaardigheid wat al langer as 'n eeu 'n trotse baken in die Pretoria se middestad is, is nou vervalle en verwaarloos en boonop onbepaald vir die publiek gesluit. Die museum, waar die verdrag van vereniging in 1902 teken is om 'n einde aan die Anglo-Boereoorlog te bring, het weens die immer verslegtende toestand daarvan reeds groot waterskade as gevolg van reën opgedoen. Marula Media het gaan ondersoek instel en die belangrike geskiedkundige gebou in 'n gehavende toestand aangetref. Die verbrokkelende vensterrame, roes op metaaloppervlakke, beskadigde geete en 'n behoefte aan verf oral oor, is gekritiseer as 'n aanduiding dat die Tshwane Metroraad nie die bewaring van die stad se erfenis prioritiseer nie. Alana Bailey, hoof van kultuursake by AfriForum, sê die bekende huis kan en moet tot sy eertydse glorie herstel word. Dit is tragies dat Melrose huis in hierdie swak toestand verkeer, want dit is regtig een van die belangrikste en een van die mooiste voorbeelde van 'n Victoriaans Edwardiaanse huismuseum in Suid-Afrika. Dit is daarom ook 'n baie belangrike erfenisbaken en is ook 'n groot toeriste aantreklikheid vir Pretoria. Mense besoek graag huismuseums, hulle wil graag sien hoe mense in die verlede in 'n stad geleef het, en daarom is dit 'n belangrike baken wat 'n mens in 'n goeie toestand moet behou, ook vir die beeld van ons stad en vir die beeld van ons gemeenskap wat baie omgee vir hierdie erfenis. Ons erfenis is maar ons wortels, dit moet van belang wees vir alle mense, want 'n boom sonder wortels waai maklik om en net so moet 'n mens ook weet waar sy wortels lê. Dikwels, veral soos nou met 'n lekkende dak by Melrose huis, is dit basiese instandhouding wat gereeld gedoen moet word. En wanneer daar slap gelê word daarmee, dan gebeur daar aanvanklik klein skade, maar die skade word baie vinnig baie groter en gaan dan uiteraard meer geld en meer aandag en tyd vereis om dit te herstel. En ek dink Melrose huis is nou by 'n kantelpunt, as daar nie baie vinnig opgetree word nie, gaan ons by daai stadium kom waar die huis heeltemal ontruim moet word dalk, waar dit baie duur gaan wees om alles te restoreer en waar daar groot moontlikheid is dat die stadsraad soos soveel ander instellings maar net gaan sê dit is eenvoudig te duur, ons gooi hande in die lug en ons sluit nou maar die museum. Pretoria het 'n hele paar voorbeelde van sulke geslote erfenisbakens. Ek dink byvoorbeeld aan die pragtige Capitol Theater agter Kerkplein. Baie min mense is bewus daarvan, maar hierdie uitsonderlike mooi plek is deesdae 'n parkeergarage. Dan is daar die polisiemuseum wat nou al vir 'n onbeperkte tyd toe is, vir onbepaalde tyd toe is, en so is daar nog en nog voorbeelde. Dis is dit baie belangrik dat ons hier aksie neem en ook kyk na die ander voorbeelde in ons stad van erfenishulpbronne wat tot niet gaan of wat onder bedreiging is.